Verskeie hooggeplaastes, insluitende die minister van openbare werke, Tula Sanchesi, het op 6 april die opening van die nuwe lentegeur polisiestasie bygewoon. Hierdie nuwe kantore, wat onder meer die Mitchellsplein areas van Woodlands, Mandalay, Colorado Park en The Farm sal bedien, gaan ongeveer 163 polisiebeamptes huisves, waarvan 24 speerders sal wees. Maar hoekom was daar nie voorheen 'n polisiekantoor hier nie? In die vroeë jare, alhoewel die beoog was, min of meer om die eerste polisiestasie te was, was het vir baie redes achter sy gesit. Een van die interessante redes wat te doen het met die politiek is dat daar was op 'n later besluit om die Eastridge-stasie te bou, want dit is nader aan die besigheidsmense, jy weet. Met andere woorde, dit so half net 'n ene klas inslag gehad onder die vroeë jare. Regtig hy people's identiteit, wat ek so sê, in bediening gehad nie. Juist vanweë waar het van die ligging waar het was, in verhouding met die areas waar het met bediening die beheer moet gespleen. So lentegeer het hy gesien, dit was ook tersy gestel as gevolg van die behoefte van Strandfontein tuinpolisiestasie, wat destijds onder die apartheid era niks te doen gehad het met polisieheringslogika nie, want daar was een president's council minister wat daar gebleid het, en hy het vir P.W. Bode gesê, hy voel baie onveilig en toe bou hulle vir my polisiestasie. So dis wat ek sê, dit, as ons wil nou reg praat van politie wie se ontwikkelingsgang, nee, te doen het met die geskiedenis van Mitchellsplein en die politieke ontwikkeling van Mitchellsplein en die groei van die mense saam met die politie hier se, op 'n simboliese en op 'n gemeenskapsvlak, nie net 'n gebou nie, dan is lente hier die toonbeeld van dit.